Goeiemôre radioluisteraars. Ons woord is uit Matteus 12 uit vers 19. Dit het daaroor gegaan waar die fariseërs vir Jesus gesê het: "Jy praat en praat net. Geef ons bietjie tekens en wonders van al die gepraatery van jou." En Jesus antwoord: "Mense wat voeling met God verloor en die pad byster geraak het, soek allerhande tekens om hulle te help om by God uit te kom. En ek gaan julle nie in julle kwaad sterk en 'n spesiale teken vir julle gee nie. Tog gaan ek een uitsondering maak." En hierdie is iets wat ek vanoggend met jou oor wil gesels, wat 'n baie belangrike antwoord is wat Jesus hier gegee het. Ek onthou waar ek een keer in 'n konferensie was en waar 'n vrou regtig angstig geraak het waar sy voor my gestaan het en gesê het: "Gee my 'n woord van God af. God het gesê, jy gaan vir my 'n woord gee." En nou staan ek hier. En ek het vir haar gevra: "Waar is jou Bybel?" En sy het my gesê haar Bybel is op haar stoel. En toe sê ek: "Van, gaan haal jou Bybel vir my." En hierdie vrou het letterlik, want dit was 'n groot gehoor, het letterlik oor die stoele geklim. En ek het haar dopgehou, sy oor die stoele angstig geklim om by haar Bybel uit te kom, waar sy amper 3/4 agter in die saal gesit het. En sy teruggekom het. En ek het toe al aangegaan om vir ander mense te bid. En hoe sy letterlik omtrent ingedruk het tussen die mense om weer net 'n kans te kry. En toe sê sy: "Hier is ek weer. Jy het gesê ek moet my Bybel gaan haal. Nou kan jy vir my profetiese woord gee." En ek het vaag sê: "Hou vas jou Bybel." En so sy hande hou vas het, het ek my hande oor haar hande gesit. En ek het die Bybel gedraai van die een kant na die ander kant. En ek het vaag gesê, met soveel liefde: "God het jou so lief, dat hy die hele woord vir jou is." My woorde was nog in Engels, from cover to cover. En sy was so verstom. En in my hart het letterlik 'n traan geval. Ja, daar is profetiese woord. Maar is die belangrikste woord nie die hele woord van God nie? En dan sal jy die woord lees, net soos wat ek vanoggend hierdie stuk gelees het. En die Here sal met jou ook praat, en hy sal vir jou ook woord gee wat uitstaan. Maar dan moet ons nie, wanneer ons dit bid, op gevoel gaan nie. Ons moet nie maak soos hulle om eers te sê: "Ek wil eers sien." Want die woord sê, geloof kom deur die gehoor van God se woord. Dat wanneer jy jou woord kry wat jy vashou aan, dat dit jou anker sal wees, dat dit vir jou 'n reddingstou sal wees, en dat jy sal bly vashou aan daardie woord. Want hy, wie vir jou hierdie woord gegee het, hy sê sy woord is 'n skild en 'n panser. Hy is getrou. Hy verander nie. Mense verander, maar God verander nooit nie. Mense kan lieg, maar God kan nie lieg nie. En dat hierdie dag vir jou vandag 'n dag sal wees om te onthou, en dat ek dit in jou lewe kan spreek, van cover tot cover, is die Here se goedheid en se liefde nooit op 'n plek wat dit kan eindig nie. Hou vas daaraan en maak hierdie dag vir jou so spesiaal. En sommer vir al die vrouens ook daar buite, mag jy 'n baie spesiale dag hê. Mag jy vandag net beleef hoe die Here
jou ook optel. Vader, dankie dat ek vir elkeen kan bid wat na die boodskap luister. Here, dat u woord, 'n ingeplante woord in ons binneste sal raak. En Here, dat ons dit sal vertroetel in tye saam met u. Here, en dat ons daaruit sal weet dat wat ons hoor die waarheid is en dat ons dit sien gebeur nog voordat dit gebeur het, dat ons weet dit sal in u tyd wees, Here. Dankie, Here, dat ons intussen nie alleen is nie, maar dat u Heilige Gees binnekant in ons is om ons sterk te maak. Heilige Gees, ek bid vandag in die naam van Jesus om mense vry te maak wat op gevoel godsdienst leef en om werklik by God se liefde uit te kom. Amen.